Ladies and gentlemen, please put your hands together for Renaldo Conradie. All right. Renaldo Conradie, you are today's Evox Advanced Nutrition Man of the Match. Renaldo, congratulations. You win for yourself 100% whey protein. Congratulations. It was a fantastic game, buddy. It wasn't minutes into that first half that we saw you bolting down the side of the line here. I think you put a number of points on the board today. How are you feeling? Jy kan maar kyk vir die mense daar bo. Ek voel baie bly die eintlike ding is hier. Ek het nog die hele jaar het ek nog nie 'n ordentlike game gespeel nie. So die ene gaan uit van my coach Kuiper. Dis die een wat ek vir coach geskuld het. Ek gaan jou niks so. Sorry. Kyk hier. Jammer, baby. Ek moet jou so stryd hou. Die microphone is so right. Die microphone is 'n bietjie laag. Daai sou kom kan hy 'n bietjie oplig. Nou sê my, hoe voel jy nou? Waar is die fans? Is al die fans van jou nou hier? Ek dank so al die fans as jy want as nog keile liefde en almal is keile liefde. Is dit keile liefde mense? Ja, definitief. Daar is hulle nou. Luister, sê gou vir ons bietjie hoe was dit in die middel van die game? Dat het 'n bietjie tens gelyk daar vir 'n rukkie. Ja, in die middel van die game, ek het 'n bietjie moeg geraak. Ek sry nie want ek het nie so vorige oefens vir die bad. Ek het my goed voorberei vir die game en ek het geweet dit is 'n grootte en ek het dit gevoel, ek skuld die team een want hulle ek is een van die finishers en hulle het 'n verwagte game van my af so. Ek het besluit Uni-Mil is 'n perfect game om te speel. Jy het incredible speed daar so. Daar was moments in die game wat jy geweet het, jy moet nou net gas gee en as jy daai dan kan jy die ouens om die backs beat. Ja, ek het geweet, maar ek het nie 'n goeie opponent gespeel, Jaco. Ek het altyd hom gespeel voorheen by Goodwood. So ek weet ook wat in hom steek, so hy het 'n bietjie die beste uit my toe gebring en dit is ook maar net 'n bietjie opgedaag het vir die game. Dit is fantasties dat jy so sê, dat jy so praat, dat daar 'n speler die beste uit 'n ander speler kan bring. Dit is fantasties, dit is seker wat club rugby lekker maak. Is dit lekker hier so om saam met die ouens te speel? Ja, dit is lekker. Ek het my junior rugby gespeel, ek het 'n bietjie weggegaan. Ek het weer teruggekeer en dit is my huis die en ek sal altyd die blye skuile liefde sê. Renaldo, congratulations man. Jy is die Evox Man of the Match van daar so. Wys vir die mense jou supplement, dis 'n trofee daai. En ons gaan sien dat jy nog baie gas gaan gee, dankie. Ek hoop so en dankie JP. Here we go folks, Renaldo Conradie, Evox Advanced Nutrition Man of the Match today. First time on camera, but having a lot of fun. And about 30 seconds into it, he's a natural.